Om kreatief gitaar te oefen, moet jy vir jouself hulpmiddels maak. In 'n vorige video het ek oor hierdie houtjie en die moertjies en boutjies gepraat. Dis 'n manier hoe jy kan oefen, iets vir jouself fabriseer, om iets meer driedimensioneel te sien. Nou dit is 'n klein weergawe van wat jy eintlik ook vir jouself kan maak. Jy kan 'n manier vir jou maak. Goed, daar's fretnommers, maar daar's geen lyne nie, geen fretlyne nie, geen snare aanduidings nie. Jy moet nou dink. En wat ek op hierdie bord doen, glo dit of nie, ek maak my oë toe of ek blinddoek myself. En met my vingers voel ek en sit ek die moertjies en boutjies op hulle plek. Die moertjies en boutjies is 'n raps groter as die voriges. Party het ook gekleurde verf aan die binnekant om bietjie meer 'n onderskeiding te hê. So dan pak ek basies maar net ook, kom ons pak net vir die interessantheid, 'n D akkoord. Nou akkoord, hy lê ons op die eerste, tweede fret, gaan jy dit neersit. En daar het jy 'n D akkoord. Maar die meeste van ons sal daarvan hou om hom so te sien. Maar dit is nogal 'n uitdaging om dit wat jy altyd so regop geteken het, meer horisontaal te teken. En vir jouself te sê, dis ook 'n manier van dieselfde ding net op 'n ander manier doen. Raak regtig kreatief. Gitaar is moeilik.